Egbreuk breek alles. Hebreërs 13 vers 4 sê: Die huwelik moet in alle opsigte eerbaar gehou word en die huweliksbed moet onbesoedeld wees, want God sal hoereerders en egbreekers oordeel. Die huwelik is gebou op 'n verbond van getrouheid tussen twee persone. As daar dus egbreuk gepleeg is, seksuele ontrou, word die huwelik tot in sy wese gebreek. Dis hoekom huwelike gewoonlik nie affairs oorleef nie en hoekom Jesus dit as 'n rede vir egskeiding toelaat. Die verraad is ontsettend vernederend en vernietig die vertroue tussen egpare. Dit sleep die hele gesin af in onsekerheid en spanning en wis hulle potensiële toekoms uit. Nee, affairs moet verkieslik nooit ooit gebeur nie. As dit wel gebeur, moet dit met absolute berou bely word. Elke besonderheid moet beskikbaar wees. Vergifnis moet volg, ideaal gesproke, en vertroue moet doelbewus oor 'n lang periode teruggebou word, sover as moontlik, sodat 'n nuwe verhouding met nuwe reëls kan ontstaan. Baie pare kry dit wel reg om hulle huwelik te red. Sommige kan selfs uit die as 'n beter huwelik daarstel met God se genade. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, hou ons getrou aan ons beloftes. Laat ons mekaar nie die ergste seer aandoen nie. Wees ons genadig as dit wel gebeur en dra ons deur. U kan, Here, die goeie uit die slegte bewerk. U kan vreugde uit pyn laat voortkom. Amen. Die Here seën jou.